Goeiedag, ek is Rudy van Vuuren, die beheerliggaamvoorsitter hier by Jordania. Baie welkom by episode 5 van Tong in die Kies, 'n splinternuwe geselsprogram waar ons die Jorrie personeel beter kan leer ken. Ek wil graag van die geleentheid gebruik maak om ons borg te bedank, Q-Pro Voering, vir al jou dierevoedingbehoeftes waar die diens kwaliteit ontmoet. Beskikbaar by jou naaste VKB handelstak. Kontak Tiaan Jacobs by die nommer onder aan die skerm. Vandag gesels ons met Renée de Beer. Hallo Renée. Hallo Rudy. Baie welkom. Baie dankie. Renée, vertel ons 'n bietjie meer van jouself en hoe jy betrokke is hier by Jordania. My naam is Renée de Beer. Ek is 'n mamma van 3, Kara in graad 6, Daniel in graad 4 en Sias in graad 1. Ek is 'n graad R juffrou by Jordania, die bytjieklas, en ek is betrokke by netbal en beginnerstennis. Uitstekend. Renée, ons het so 'n vraelysie bymekaar gesit wat uit 10 vrae bestaan. Ja, wat jy so vinnig as moontlik kan probeer antwoord. Ons noem die vraelys die tonge losmaak. En ja, is jy gereed? Is gereed. Daar's hy. Die eerste vraag, stad of platteland? Verseker platteland. Koffie of tee? Koffie. Oggend of aand? Oggend. Fliek of lees? Lees. Gunsteling kossoort? Pizza. Country of jazz? Nie een nie. Die Bosveld of die see? Bosveld. Jou gunsteling dier? Ons hond. Jou mentor se naam? Verseker my ouers, hulle was nog altyd goeie rolmodelle. En hoekom onderwys? Ek was nog altyd lief vir kinders. Ek het nog altyd 'n passie gehad en veral kleintjies. Ek was vir lank by die dubbel R'e en nou is ek by die R'e en ek is mal daaroor. Ja, en om iets in 'n kind se lewe te beteken. Ja. Okay. Renée, baie dankie. Dankie vir jou tyd en Dis 'n groot plesier. dat ons jou ook nou 'n bietjie beter kon leer ken. Dis 'n plesier. En alle sterkte. Dankie. Dankie Rudy. Ek wil graag net weer eens ons borg wat die episode moontlik gemaak het, bedank. Q-Pro Voering vir al jou dierevoedingbehoeftes waar diens en kwaliteit ontmoet. Beskikbaar by jou naaste VKB handelstak. Kontak Tiaan Jacobs by die nommer onder aan die skerm. Dan sien ons volgende week, dieselfde tyd, dieselfde plek.